Vriende, goeiemôre en hartlik welkom hier by Vaderveer Gemeente se erediens weer vanoggend en ek bid sommer dat vandag vir jou baie spesiaal sal wees in die teenwoordigheid van die Here. Vriende, onthou dat ons vandag ook nagmaal gaan bedien, so as jy vergeet het daarvan, dan wil ek sommer vra op pos gou-gou die video en kry vir jou net 'n sappie of 'n bietjie wyn en 'n broodjie. Here, U is die bron van elke kosbare lewensoomblik wat aan ons geskenk word. Vandag moet ek ook bely dat ek skuldig voor U staan, Here, oor die kansse en die geleenthede wat U my gebied het. Daar's soveel wat ek wou doen en soveel goeie bedoelings. En as 'n dag verby is, is daar soveel kosbare tyd verspil. Baie dankie dat U geduldig bly met ons, Here. Here, soos U my vergewe, help my ook om hulle te vergewe wat teen my oortree het. Help ons, Here, om hierdie drie woorde sin wat ons so sukkel om te sê, antreneer, ek is jammer. U ken ons trotse harte en hoe moeilik ons die woorde uiter. Want ons wil mos altyd reg wees, Here. Here, soveel keer wil ons seer maak omdat ons seer gekry het. Maar dit los ons met nog meer wonde. Here, vergewe ons woede teenoor mense. Ons kan so vinnig rooi warm word van woede. Terwyl ons harte bitter koud is om liefde te gee. Here, vandag wil ons kom bely as ons dinge begeer het wat ons nie kan kry nie. As ons gedagtes gekoester het wat ons vuil gemaak het. En as dit steeds vir ons oor ons eie belang en ons eie eer gaan. As ons doof was vir die invluistering van die Heilige Gees in ons lewe. En as ons blind was om nie die woord te lees nie. Ons wil vandag kom bely, Here. Help ons om, soos wat ons voor U staan vandag, deur die bloed van Jesus skoon gewas te word. Here, ons wil kom bely dat ons voete soms ook onwillig was om op die pad te loop wat U van ons gevra het. Here, ons kom pleit om U genade. Mag U deur U bloed ons sondes kom uitwis. Vergewe dit wat ons skuldig en eensaam in die teenwoordigheid laat voel, Here. Kom was ons skoon met U bloed. Amen. Ek is nederig in my hart en my siel is so verward en my lewe is vuil voor U troon. O Heer, vergewe my. O Heer, kom maak my vry van die sonde las. O kom na my skoon te was, want ek wil weer vlekloos voor U staan. Vriende, die Here Jesus het geweet dat ons teken, simbole nodig het om te onthou, en daarom het Hy vir die kerk die teken van die doop en van die nagmaal gegee, en ons noem hierdie tekens vir die kinders wat luister vandag die sakramente. Hierdie sakramente is niks anders as net 'n teken wat na iets groters verwys nie. As ons 'n ring aan ons vinger dra aan die linkerkantste ringvinger,
dan weet ons allemaal, dit is die teken dat jy of verloof is aan iemand of dat jy getrouwd is. So Jesus kom gee vir ons die brood en die wijn, hy kom gee vir ons die doopwater as 'n teken dat ons moet onthou daar is iets groter en die groter is dat hy aan die kruis gesterf het, dat sy bloed gevloei het en dat hy ons vry kom koop het. Vriende, daarom sê die doop en die nagmaal eintlik dieselfde. Elke keer wat ek en jy nagmaal vier, is ons eintlik besig oor 'n viering van ons eie doop. En word ons herinner, elke keer as ons nagmaal gebruik, dat het Jesus se lewe gekos het, sodat ons God ons Vader kan noem. Dan moet ons elke keer onthou, dat Jesus se bloed my en jou kom skoon was, sodat ons vrygekoopte kinders van God is. Nie meer die slawe van sonde nie. By die nagmaal speel die Heilige Gees in my en jou harte gedagtes die rol, dat ons opregte skuldbelydenis kan doen, maar dan ook deur die woord van die Here vergifnis kan ontvang. Vriende, daardie aand toe die Here Jesus die heel eerste keer in die bovertrek die nagmaal brood gebreek het en die beker ingestel het, het daar vreemde mense saam om die tafel gesit. Ja, sy 12 disippels en ons lees van hulle in die woord. Maar as ons sou dink, wie sou die perfektes om die nagmaaltafel wees, sou dit eintlik 12 Johannesse moes wees, 12 mense wat innig lief is vir die Here. 12 mense wat Jesus op hulle hande wil dra. En tog is dit nie wie Jesus kies om om die nagmaaltafel te kom sit nie. Die realiteit is, Jesus het vir die ander 11 ook kom plek maak. Miskien is jy vanoggend Johannes, wat Jesus lief het met jou hele hart, siel, krag en verstand en jou lewe getuig daarvan. Of miskien is jy een van die ander 11, wat vandag voel, ek is nie waardig om hierdie brood in my hand te neem nie, ek is nie waardig om hierdie beker te drink nie. Miskien is jy die een wat gesê het, geld is soms vir my belangriker as God. Die silwer muntstukke het meer waarde as die lewe van Jesus. Miskien is jy die een wat die een oomblik in geloof op die water loop en die getuienis gee dat Jesus die Here is. En net die volgende oomblik uitskree, ek ken hom nie. Miskien is jy soos Simon die Seloot, die ekstremis, die terroris. Miskien sukkel jy met woede uitbarsting en is jy een van die twee seuns van die donder. Maar Jesus het vir hulle almal plek om hierdie nagmaalstafel kom maak en daarom wil ek vandag vir jou sê, dit maak nie saak wie van die 12 jy vandag is nie. Die Here Jesus kom staan voor jou en hy sê, kom sit, kom sit. En dan neem hy die brood. Hy breek dit. Hy kyk Petrus in die oë. En hy sê, hierdie is my liggaam wat gebreek is vir jou. Neem dit, eer dit en glo daaraan. En elke keer wat jy my verloon het en my liggaam deur jou sonde gebreek is, het ek het toegelaat, sodat jy vandag gered kan word. Vriende, wil jy nie vandag die brood wat voor jou is neem en het breek en het eet en daarom glo dat Jesus se liggaam gebreek is vir jou sodat daar versoening kan kom tussen jou en God. En Jesus neem die wyn. En dan kyk hy Judas in die oë. En hy sê, hierdie is my bloed, wat sal vloei, nie omdat jy my oorlewer nie,
Nie omdat jy sê wie ek is. En iemand my lewe by my neem nie, maar omdat ek dit weggegee het. Hierdie is my bloed, sodat elkeen wat in my glo vergewe kan word. Vriende, neem dit, drink dit, dink daaraan en glo dat Jesus se bloed ook vir jou gevloei het. Sodat jy vandag vry kan staan, los van jou skuld en jou sonde. As ek en jy volgende ware berou het oor ons sonde, en ons breek hier die brood en dit herinner ons en ons drink die wyn en ons dink terug aan Jesus se kruisdood. Dan wil ek vandag vir jou Jesaja 1 vers 18 kom lees. Die Here sê dit self, kom tog laat ons die saak met mekaar uitmaak. Al was jy skarlakenrooi van sonde, toe jy vandag in hierdie sitkamer ingekom het, toe jy voor jou rekenaar ingeskuif het, voordat jy die televisieskerm aangesit het, al was jy skarlakenrooi van sonde, jy is nou wit soos sneeu. Al was jy purperrooi, wat my bloed gevloei het, is jy so wit soos wol. Here, dankie vir u bloed wat gevloei het. En dankie dat dit vanoggend vir ons hoop kom gee. Dankie dat dit ons sonde skuld kom wegwas, sodat ons wit soos wol voor u kan staan. Dankie vir die brood en die wyn wat tekens is hiervan, Here. Vandag kom eer ek u, almagtige God, my Hemelvader, my verlosser Jesus, en die inspraak van die Heilige Gees in my lewe. Dankie dat ek vandag kan glo, dat ek nie meer 'n slaaf van die sonde is nie, maar 'n vrygekoopte kind van God. Ek eer U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Vriende, vandag lees ons dan ook uit Sagaria hoofstuk 3, en die maklikste is om dit kry is om van Matteus af terug te blaai. Ons almal weet waar die Nuwe Testament begin, en dan kry ons laaste die boek van Maleagi en dan ook Sagaria. Ons gaan lees in Sagaria 3 vanaf vers 1. Die Here het my gesig laat sien. Ek het die hoëpriester Jesaja voor die engel van die Here sien staan en regs van hom het die Satan gestaan, besig om Jesaja aan te kla. Die Here het vir die Satan gesê, ek sal jou straf, Satan. Ek wat Jerusalem my woonplek gemaak het, sal jou straf. Hierdie man is soos 'n stuk hout wat uit die vuur uit gered is. Jesaja het klere aangehad wat liderlik bevuil was. Hy het daarvoor die engele gestaan en die engel het vir sy helpers gesê, trek uit die liderlike vuil klere van hom. Vir Jesaja het hy gesê, ek het jou jou oortredings vergewe en ek gaan vir jou skoon klere aantrek. Toe sê ek, hulle moet 'n skoon tulband op sy kop sit. Hulle het die skoon tulband op sy kop gesit en hom aangetrek, terwyl die engel van die Here daar bly staan het. Daarna die engel van die Here vir Jesaja beloof, so sê die Here die Almagtige, as jy lewe soos ek dit wil, as jy die voorskrifte vir my diens onderhou, sal jy die gesag hê oor my huis en die verantwoordelikheid dra vir my heiligdom. Jy sal toegang tot my hê, net soos die engele. Luister Jesaja, hoëpriester, jy en jou vriende wat voor jou sit, jou vriende is 'n teken van iets wat kom. Ek gaan my dienaar Loot nou bring. Ek sit voor Jesaja klip neer en op hierdie een enkele klip is daar 7 oë. Ek gaan 'n graveursel daarop aanbring, sê die Here die Almagtige, en ek gaan die sonde van hierdie land op een enkele dag wegneem. Daardie dag, sê die Here die Almagtige, sal die mense weer rustig oor en weer na mekaar roep onder die wingerdstokke en onder die vye bome. Ons gaan net tot sover lees. Vriende, as ons hierdie teks in Sagaria lees, dan speel dit eintlik af in 'n hofsaal.
Daar's 'n regter en die regter is Jesus self. Daar word gepraat van die engel van die Here en ons weet in die Ou Testament wanneer daar gepraat word van die engel van die Here met 'n hoofletter, dan word daar eintlik van Jesus gepraat. Nou weet ons dat die Vader, Seun en Heilige Gees van die begin van alles af alreeds deel was van mekaar. Ons lees daar in Genesis dat die Vader geskep het deur woord en ons weet die woord is wat Jesus, Johannes 1 sê dit vir ons, die woord het mens geword en onder ons kom woon. So in Genesis 1 lees ons klaar van die Vader wat geskep het deur die woord, deur Jesus. En dan weet ons die Nuwe Testament sê vir ons, alles het deur Jesus tot stand gekom, so half 'n bevestiging daarvan, hè? En die Gees het oor die waters van die aarde gesweef, die Heilige Gees was daar. Vriende, so as Sagaria praat en hy praat van die engel van die Here wat as die regter sit, dan praat hy van Jesus self wat die regter is. Jesus self wat van die begin van die grondlegging van die aarde af deel van die verlossingsplan van God is. En Sagaria sit nie anders nie. So daar's die regter wat Jesus is en dan is daar die aanklaer en die aanklaer is die Satan. En vriende, jy weet, die Satan, dis presies sy werk en dit doen hy vandag nog. Hy kla my en jou die heeltyd aan vir wat ons nie reg kry nie. Die foute wat ons maak. Die boosheid wat ons toelaat in ons lewe en dan kom kla hy ons aan daaroor. Hy sal nooit ophou om ons aan te kla tot die dag wat ek en jy sterf of die Here Jesus weer op die wolke kom nie. En dan is daar die beskuldigde Jesaja. Jesaja staan in hierdie hofsaak. En die Satan is besig om 'n beskuldiging oor hom in te bring. Vriende, was jy al in die hof? Is jy al aangekla vir iets? En miskien sê jy vandag nie, gelukkig nie. Maar eintlik is ek en jy gereeld in 'n hemelse hofsaak betrokke. Eintlik is ek en jy gereeld in 'n beskuldigingsbank waar die Satan kom en my en jou kom aankla voor God. Die amazing is dat Sagaria sê vir ons terwyl hierdie aanklaer nog besig is, hy het nog nie die hoogtepunt van sy saak gestel nie, dan stop die regter hom. Die regter sê jou tyd is verby. Stop, ek wil niks meer hoor nie. En dan het die regter 'n stuk teregwysing vir die Satan. Dan kom sê hy vir die Satan: "Ek gaan jou straf, Satan." Hy herinner hierdie aanklaer dat die straf op hom is. Vriende, daar steek tog 'n stuk waarheid in die aanklag oor Jesaja. As die Satan daar staan en hom aankla, dan kla hy hom aan oor iets waarvoor hy regtig skuldig eintlik is. Ons lees in vers 3, Jesaja se klere was liderlik vuil geweest. En as ons dink aan liderlik vuil, dan dink ons teen een aan die ouma advertensie met hierdie seentjie, né, wat buite gespeel het met sy vuil kleertjies en dan kom hy in en dan smeer ons ouma of preen of wat ook al jy smeer, vanish en dan word dit in die wasmasjien gegooi. Maar die Hebreëse woord hier wat gebruik word vir liderlik vuil is tso en tso beteken eintlik menslike uitwerpsel. Dieselfde woord word in Deuteronomium 23 en in Esegiel 4:12 gebruik en dan sien ons die woord staan vir menslike uitwerpsel. Dit is wat op Jesaja se klere is. Nie 'n paar modderkolletjies wat gespat het toe hy fiets gery het nie. Menslike uitskeiding, dis wat aan sy klere sit. Jesaja lyk nie net sleg nie, hy ruik ook sleg. Hy staan in die beskuldigingsbank en eintlik is hy skuldig, want almal kan sien hoe vuil sy klere is. Volgens Eksodus 28, daarvan vers 42 af, is daar die wet hoe 'n priester homself moet reinig en hoe sy klere, sy priesterlike klere moet lyk. So as die Satan hom kom aankla,
Dan het hy 10 teen 1 as deel van sy aanklag Exodus 28 kom gebruik om te sê, maar die wet sê. Vriende, jy sien, ek en jy moet nie in 'n waan of 'n wasigheid leef dat die Satan nie weet wat in die woord staan nie. Hy ken die woord baie, baie goed en dit is hoe hy ons kom aankla. Die woord sê, daar mag nie vuil taal uit jou mond kom nie. En jy het vandag soveel keer die Here se naam eintlik gebruik. Jy het soveel keer gevloek. Jy het soveel keer die E woord en soveel keer die M woord en soveel keer die D woord. Maar sy aanklag gaan begin met die teks uit die woord wat sê, vuil taal mag daar nie uit jou mond kom nie. Sy aanklag kom wanneer hy sê, maar die woord sê, Jesus self het gesê, wanneer jy na 'n vrou kyk en na haar begeer, het jy al egbreek gepleeg. En dan sê hy, so vandag het jy na 4 vrouens gekyk en hulle begeer. Vriende, die Satan ken die woord en ek en jy, al manier hoe ons sy aanval kan teestaan, is deur self die woord te ken. Onthou jy toe hy Jesus aangeval het in die woestyn? Het hy die woord gebruik? Ja, die woord sê, en wat was Jesus se antwoord? Maar die woord sê ook. As die Satan vir Jesaja aankla, dan het hy 'n baie sterk saak. En eintlik is Jesaja skuldig. Maar tog stop die regter hom. Vriende, dit beteken nie die regter is blind vir die vuil kleed wat Jesaja aan het of dat hy sinus het en nie kan ruik hoe Jesaja se kleed ruik nie. Dit beteken nie dat die regter sy skuld ontken of ewe skielik 'n streep deur die woord trek nie. Nee. Maar wanneer hy die aanklaer stop, dan kyk hy na Jesaja agter 'n filter van die bloed van Jesus. En dan gebruik hy die beeld en hy sê, hierdie man is soos 'n stuk hout wat uit die vuur gered is. Hy was op pad om te verbrand as gevolg van sy sonde, maar die bloed van Jesus het hom kom uitruk. Het jy al gesien, hè, as 'n klomp manne om 'n braaivleisvuur sit, of eintlik maar om hierdie boumas, en hulle sit 'n hoop hout daar, en hulle maak 'n bonfire, en nou is daar elke nou en dan iemand wat 'n stukkie hout daar kom opgooi, sodat die vuur nie sal stop nie. En nou gebruik hy die beeld en hy sê, dis soos iemand wat 'n kosbare stuk hout daar ingooi en iemand wat om dit sit, sien dit raak en sê, jy kan nie hierdie stuk geel hout daar ingooi nie, en hy gryp dit uit voordat dit begin brand. Jy sien vriende, dis presies wat die regter sien. Hy sien Jesaja se vuilheid, maar hy sien dat die bloed van Jesus hom kom red uit die vuur uit. Hierdie beskuldigde word uit sy besoedeling uitgered. Jy sien, ons moet iets baie mooi verstaan. Jesus red die beskuldigde van die oordeel. Maar hy stop nie net daar nie. Hy red nie net vir Jesaja nie, maar wat doen hy daarna? Hy reinig hom. Hy sê nie, ok, Satan, stop, jy gaan in elk geval straf ontvang, ok, Jesaja, gaan maar nie, nee, wat sê hy? Hy sê, Satan, stop, jy gaan die straf en die oordeel kry. Hy kyk na Jesaja en hy sien die bloed van Jesus. So hy red hom, maar dan reinig hy hom deur vir hulle te sê, trek sy vuil klere uit en trek vir hom nuwe skoon klere aan, sit 'n nuwe tulband om sy kop. Vriende, is dit nie wat Openbaring 19 vers 8 sê met ons ook gaan gebeur nie? Aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Jy sien vriende, die bose wil hê dat ek en jy moet glo, soos Jesaja, dat ons iets moet doen om gered te kan word. Jesaja het niks gedoen nie. Jesaja het nie eens 'n woord gepraat nie. Dit is
absolute genade van die Here af wat hom kom red. Die bose wil vir my en jou laat weet, ons moet ons lewe regryk. Ons moet eers ons lewe in lyn kry voordat ons in 'n verhouding met God kan wees. Ons moet ons lewe eers uitsort voordat ons met God in 'n verhouding kan wees. Sagaria, kom leer my en jou vandag. Ons gaan dit nie reg kry as God nie in ons lewe is nie. Ons kan nie die sonde oorwin as God nie in ons lewe is nie, want is Jesus se bloed wat die oorwinning gee. Jesaja het absoluut niks gedoen nie. Dis alleen die Here se genade. As jy bevlek vuil voor God staan vandag, is dit absolute genade wat maak dat sy bloed jou vandag kom skoon was. Dis iets wat jy sê of wat jy doen nie. Maar dis wat Jesus kom sê het en wat hy kom doen het. Miskien staan jy ook vandag skuldig voor die regbank van God. Miskien is jy ook letterlik vuil. Jesaja 64 sê in vers 6, ons het allemaal geword soos mense wat onrein is. Ons beste dade is soos vuil klere. Ons is allemaal soos verdroogde blare. Ons word deur ons sonde weggewaai soos deur die wind. Vriende, miskien ruik jou klere ook vuil in vrot vandag. Dan nooi die Here Jesus jou uit. Miskien is die aanklaer vandag besig om 'n aanklag op jou lewe te gee oor goed waaroor jy regtig skuldig is. En dan wil die Here vir jou kom sê, kom staan voor my sodat ek jou met my bloed kan red. En sodat ek jou kan reinig, sodat ek vir jou 'n skoon nuwe kleed kan gee, sodat ek jou kan skoon was. Nou, wat is die prys wat ek en jy betaal? Dis niks. Weet jy wat, om 'n broodjie te hê in 'n nagmaalbeker vas te hou, kos ons min in rand en sent. Maar daai aand toe Jesus die brood in die beker vasgehou het, het hy geweet, dit gaan hom sy lewe kos. Nog steeds het hy dit uitgedeel. Hy het geweet, daardie dag toe hy Jesaja vryspreek, om dit te doen, gaan dit my lewe kos. So ek wil vandag vir jou sê, die feit dat die Here Jesus jou sonde kom aswas, kom nie cheap nie. Dit kos hom sy lewe. Het is nie net van ek doen wat verkeerd is en nou wel die Here gaan my vergewe nie. Dit kos hom sy lewe om die uitspraak te maak, jy is vergewe. Vriende, weet ons wat is die prys? Jesaja is 'n skoon gewaste, hy staan met 'n skoon kleed voor die regter, voor Jesus. Hy staan met 'n skoon tulband voor hom. En dan sê Jesus nie vir hom, goed gaan leef maar nie. Wat sê die Here vir hom? Jy is nou skoon, jy is gereinig, maar weet jy wat, nou moet jy gaan heilig leef. Nou moet jy die regte afgesonderde pad leef, want dis wat heilig beteken, is afgesonder vir die Here. En onthou hy toe die Here Jesus, toe hulle die vrou wat op oorspel betrap is na hom toe gebring het, het hy haar sondes vergewe, maar toe sê hy vir haar wat, gaan en moenie weer sondig nie. Hy het vir haar 'n wit kleed aangetrek en toe stuur haar weg en sê, gaan maar wees heilig. Is nie anders vir Jesaja nie, daarom vers 6 en tot 7, sien ons hoe Jesus vir Jesaja die opdrag gee. Hy sê vir hom, so sê die Here van die leerskare, as jy in my weë wandel en as jy my verordeninge onderhou, dan sal jy my huis bestuur, sowel as my voorhoewe bewaak en sal jy vrye toegang verleen onder diegene wat hier staan.
Vriende, wat kom sê die Here vir Jesaja? Hy sê, Jesaja, ek het jou kom red, ek het jou kom reinig, nou wil ek hê jy moet heilig lewe. Hoe moet hy dit doen? Die Here kom gee vir hom twee opdragte. Die Here sê daarvoor, as jy in my weë wandel, sê die ou vertaling, ons vertaling sê, as jy lewe soos ek dit wil. Wat sê die Here? As jy lewe volgens my woord. Jesaja, jy's rein, gaan lewe nou volgens my woord. Tweede ding wat die Here van hom vra is, onderhou my voorskrifte. Kom my wette na. Vriende, as die Here my en jou vandag skoon was, dan vra hy dit ook van my en jou, dan sê hy vir ons, gaan lewe soos wat julle in die woord hoor, ek wil hê julle moet lewe. En onderhou my voorskrifte, volg my wette. Maar net soos God is, die Here vir hulle opdrag gee, dan gee hy belofte. Hy sê, ek vra van julle om te lewe soos ek wil hê julle moet, en om my voorskrifte, my wette te onderhou, en as julle dit doen, gaan ek vir julle belofte gee, en sy belofte het drie dinge. Ek sal dat julle my huis bestuur. Vriende, die dag toe Jesus dit vir Jesaja gesê, was dit 'n besonderse voorreg. Dit was 'n besonderse voorreg om in diens van God te mag staan. Hy sê, ek sal vir jou verantwoordelikheid gee in my koninkryk. Vriende, as ek en jy by die werk is, ne, en ons sit in 'n vergadering en die hoof van die besigheid, die CEO sit daar en hy sê, goed, ek het so drie verantwoordelikhede wat ek wil uitdeel en dis groot, belangrike goed en hy roep jou naam, hoe voel jy? Jy voel het my raak gesien en ek is belangrik genoeg dat hy daai verantwoordelikheid vir my kom gee. En dis wat Jesus vir Jesaja kom sê, weet jy wat, ek sien jou raak en ek gaan vir jou verantwoordelikheid gee. As die CEO, as ek het maar so kan noem, met baie respek gesê, van sy koninkryk, sê hy, gaan ek vir julle verantwoordelikhede gee. Maar sy woord leer ons, hy toets ons eers in die klein goedjies, voordat hy ons vertrou met die groot dinge. Die derde belofte wat hy gee, jy sal vrye toegang verleen word. Daar staan letterlik, jy sal toegang tot God hê, net soos die engele. Vriende, kan nie dink, jy gaan toegang tot God hê, net soos die engele. In die Ou Testament weet ons van Jesaja, Jeremia, Esegiel, wat direkte toegang tot die Here gehad het, en ons praat oor hulle. Hoeveel keer het u al gehoor dat mense praat oor Jesaja, wat die direkte toegang tot Jesus gehad het, tot God gehad het? Ons praat nie van Jesaja nie, want Jesaja moet opdragte uitvoer. Jesaja moet doen wat die Here wil, en Jesaja moet die wette nakom. En dan sê die Here, dan sal jy my sien soos wat die engele my sien, Jesaja. En dan beloof Jesus dat iets groots aan die koms is, kom is. Hy sê die lood is op pad. En ons weet daar in Jesaja, leer ons dat Jesus die lood is. Nou, Jesaja 11 sê vir ons, 'n takkie sal uitspruit uit die stomp van Isaai, 'n lood uit die wortels sy vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus, die gees wat wysheid en insig gee, die gees wat raad en sterkte gee, die gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here het. En ons weet hierdie teks verwys na Jesus. Hy sê, ek kom, nie net as die engel van die Here nie, maar as die verlosser wat aan die kruis gaan sterf. Hy gebruik 'n tweede beeld, hy sê, daar kom ook 'n klip. En ons weet, in vers 9 praat hy van die klip en die rots, ne? En ons weet dat Jesus is die rots, die klip wat afgekeer is deur die bouers. Maar hy het juist die belangrikste klip in die gebou geword, want hy is nie net die fondasie nie, maar ook die hoeksteen. En Jesus kom sê, Jesaja, ek gaan kom. En ek gaan aan 'n kruis sterf. Sodat ek almal wat in hierdie hofsaal beland en wie se aanklagte eintlik waar is, wat eintlik skuldig staan, sodat ek hulle kan vrykoop met my bloed.
sodat ek Afrikaner boere kan vrykoop met my bloed. Sodat ek Engelse souties kan vrykoop met my bloed. Sodat ek Jode wat in my glo kan vrykoop met my bloed. Vriende, Jesus weet ons het gekom. Die lood was hier. Die klip, die hoeksteen is gelê. En Jesus het aan die kruis gesterf en hy het uitgeroep in daardie oomblik tetelestai. Dis volbring. Meeste van ons ken daai woord. Maar tetelestai kom eintlik uit 'n hofsaal uit. Die woordjie tetelestai het gebeur dat wanneer iemand in 'n hofsaak betrokke was en hy skuldig bevind en kom ons sê hy 3 jaar se tronkstraf en hy het uitgedien, hulle sou dan ook 'n bordjie of 'n papier iewers gehad het om die dae af te tel, maar kom ons sê nou hy het sy tydperk, sy 3 jaar uitgedien, dan sou daai skuld teruggekom het na die hof toe en dan sou hulle sien, goed, hy het nou sy tyd uitgedien en dan het hulle met groot rooi letters bo-oor daai skuldbewys gesê tetelestai. Dis uitgedien, dis klaar, dis afgehandel, dis nie meer nodig nie. Vriende, vir ons is dit vreemd, ons ken dit nie, maar almal wat in die tyd van die Jode, in die tyd van die Ou Testament geleef het, het geweet die woordjie tetelestai is eintlik 'n regs beginsel. Daarom beteken dit dat Jesus eintlik as ons skuldig bevind moet word en almal van ons weet wat ons sou kry, nie 3 jaar tronkstraf nie, maar die doodstraf. Want die uiteinde van die sonde is die dood. Ons moet dit vir mekaar sê. Dis nie 'n jaar se slegte lewe nie. Dis nie jou voortande wat uitval, vir jou hare wat vinnig grys word nie. Dis die dood, die ewige dood. En dan vat Jesus daai papier en hy skryf met sy bloed tetelestai. Ek het dit betaal. Gaan lewe. Ek wil vandag vir jou vra, ken jy Jesus? Nie vandag by jou hoor, hoe lank is jy al in 'n kerk? Hoeveel jaar het jy lidmaatskap iewers? Was jy al op 'n kerkraad? Hoeveel kursusse het jy bygewoon? Ek vra jou nie dit nie. Ek wil vandag vir jou vra, ken jy Jesus as jou verlosser? Sodat as jy in die hofsaal van die hemel beland en die Satan reg is as hy jou in die beskuldigingsbank sit, dat Jesus met sy bloed oor jou vonnis kom skryf. Tetelestai. Dat hy jou vandag kom aantrek met 'n wit kleed en 'n wit tulband om jou kop sit. En dat hy vandag vir jou sê, gaan leef. Gaan leef volgens my wil. Gaan volg my wette. En dan sal jy my sien soos die engele my sien. Amen. Here, ons leef in 'n wêreld waar sonde okay geword het. Ons leef in 'n wêreld waar ons met ons menslike brein sonde probeer uitredeneer, verskonings daarvoor gee. En vandag moet ons eerlik vir onsself sê, daar is nie verskonings vir ons sonde nie, en die straf bly die dood. Maar dankie dat u al in Sagaria lang voor Jesus aan die kruis gehang het, dat Jesus toe al deur sy bloed na mense gekyk het. Here, ek kom bid vir elkeen wat vandag na hierdie boodskap luister en wie se hart in 1000 stukke voor u lê, omdat hulle weet hoe skuldig hulle voor u staan. Kom trek hulle wit aan, Here. Maak hulle skoon. Was hulle, julle, Here, reinig hulle. Red hulle. Heilige Gees, kom help hulle dan ook. Vir my ook asseblief, Here, want ek staan ook skuldig voor U.
Heilige Gees, kom help ons om dan een heilige leven volgens U wil te leef. Matteus 5, toe Jesus die eerste preek kom gee, het hy vir ons geleer, geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. In Sagaria was dit die belofte aan Jesaja. As jy rein van hart is, my wette nakom en doen wat ek wil, sal jy my sien. Here, ons allemaal wil U sien. Ons allemaal praat van hoe graag ons U wil sien. As ons God maar net kan sien. Heilige Gees, help ons om heilig te lewe. Help ons om 'n rein hart te hê. Want dan sal ons U sien. Ons eer U, Here, vir Sagaria in ons lewe. Amen. Vriende, wat 'n voorreg het ek en jy nie vanoggend nie, né? Vrygekooptes van God. Ons het met vuil klere wat aaklig ryk voor die troon gestaan en nou stap ons met skoon klere daar weg. En ek wil vra dat jy vir 'n oomblik net so sal sit en dat jy na die volgende lied sal luister. Anoint me with oil. Let me enter the courts of my Lord with a new song of praise on my lips. And as I stand, anoint me again. Let me sit at the feet of my Lord. Enter the courts of my Lord with a new song of praise on my knee. And as I stand, anoint me again. Let me sit at the feet of my Lord. Ontvang dan ook die seën van die Here en gaan hiervan af weg met die wete die genade van God ons Vader sal vir jou groot genoeg wees. En wanneer jy voor sy regbank staan, weet dat hy na jou kyk deur die bloed van Jesus Christus. Mag jy vandag weet dat die bloed van Jesus hierdie week jou kom reinig sodat jy ook 'n heilige lewe kan leef. Daarom mag jy weet dat die Heilige Gees jou die krag sal gee om juist dit te kan doen. Weet dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees by jou sal wees. Amen.